Soos julle almal weet, is dit amper Valentynsdag en veral julle gelukkige verliefde mense het Waarpad Môre hierdie week vir jou kom wys hoe jy kan aantrek as jy dalk op een van hierdie drie basiese tipe dates gaan. As jy dalk gaan fliek, is dit gepas om bietjie meer netjies en mooier aan te trek, maar jou uitrusting kan nog steeds eenvoudig wees. 'n Mooi rompie en as jy regtig graag wil, hoekskoene kan werk. Vir die ouens, dan kan jy besluit om eerder 'n knoophemp dalk aan te trek by 'n jean as jy nou regtig die meisie wil beïndruk. So as jy op 'n romantiese piknik gaan hierdie Valentynsdag, is dit gepas om eerder gemaklik aan te trek, omdat jy die meeste van die tyd op die grond gaan sit. Maar dit is nie 'n verskoning om onnetjies en om regtig nie op jou beste te lyk nie. As jy so gelukkig is om op 'n romantiese aandete te gaan, is dit regtig gepas om bietjie meer formeler aan te trek, veral as die afspraak in die aand is. Ons is nou hierso by die Mystic Boer in Potchefstroom, saam met ons modelle Marguerite en Konrad en ons wonderlike fotograaf Luzaan Kuyter en videograaf Benet. Dit is nie aanvanklik ons idee gewees om hierso af te neem vandag nie. Ons wou eintlik dit buite gedoen het, maar toe die weer nie so lekker saam gespeel nie, dit het bietjie begin reën. So ons gaan nou maar kyk wat ons doen, of wat ons kan doen. Mystic Boer was so goedgesind om vir hulle plekkie vir ons te leen vandag. So ja. Vir hierdie uitgawe het ons klere gekry by Mr Price en JJ's in Mooirivier Mall en ons modelle is vreeslik opgewonde en ongelooflik verlief. So ek dink hierdie shoot gaan regtig goed gaan. Ek sien uit daarna om te sien hoe dit uitgekom het.